Amen, halleluja. Is jy blij om vanmorgen in die huis van die Here te wees? Amen, kom ons gee die Here lekker lofoffer vanmorgen. Aan hom kom toe die lof, die eer, die aanbidding van ons hart, ek in die sitplek neem. So dankbaar en blij vir elkeen wat vanmorgen tyd uitgekoop het om in die huis van die Here te wees. Ek wil vanmorgen sê, ons harte is opgewonde, want ons weet ons verlosser lewe. En omdat hy lewe, sien ons kans vanmorgen. Ek het, hierdie week het ek so bietjie na paar goed gekyk, en daar was dinge wat in my hart opgekom het, wat my nogal rarig laat dink het. En dit het my begin pla, want ek het begin die vraag vra, Here, hoe gaan ons maak? Ek het gehoor, petrol gaan op met R2.60 en diesel met R3 iets, en dan hardloop ons hier R4.25 'n liter petrol, en dadelijk toe, denk ek by myself, hoe gaan die ouwens maak? Here, hier is manne wat ver werk, hier is vrouwens wat ver werk, hoe gaan ons maak? Ek weet nie of het jy ook al hierdie vraag vir jouself gevra nie, hoe gaan ons maak om deur te kom, of hoe gaan ons maak om dinge te laat klop? En dadelijk gestraand, terwijl ek voor die Here lê, die Here met my begin praat rondom die gedagte, Genesis 22 vers 14, hy sê, en Abraham het die plek genoem, die Here sal voorsien. Vandag nog sê, nog gesê word, op die berg van die Here sal dit voorsien word. Okay. En dan wil ek gou lees Psalm 2, Psalm 24, as ek reg kan onthou, Psalm 24 vers 3, hy sê, wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in die heilige plek? En dan sê vers 4, hy wat rein is van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot die nietigheid en nie vals sweer nie. Kom ons bid saam. Vader, baie, baie dankie dat ons vandag na u toe kan kom en kan sê, Abba Vader, want u is ons Vader. Dankie vir die grootheid, die genade, die kracht en die sterkte. En ek wil vanmorgen bid, o Gees van God, wat alle verstand te bowe gaan, dat u vanmorgen tot ons harte sal praat, dat u vir ons vanmorgen sal vat en sal toemaak met die kostbare bloed, dat ons sal hoor en verstaan wat u vanmorgen vir ons sê, en dankie dat ons weet, Here, omdat u hier is, sien ons kans vanmorgen, omdat u hier is, het ons geen vrees nie, ons hou vast daaraan, dat God ons gaan vat, en hy sal ons deerdra, ongeacht die omstandighede, ongeacht waardoor ons gaan, God sal voorsien, Here, ons eer u vir dit wat u vanmorgen in ons harte en levens gaan doen, in die kostbare naam van Jesus, en ons dankie daarvoor, amen en amen. Kijk gauw vir jou langs, jou sê vir hom, die Here sal voorsien. Is baie belangrijk om die verklaring te maak, die Here sal voorsien. Dis belangrijk dat ek op 'n daaglikse basis, ongeag van my omstandighede, sal sê, die Here sal voorsien. Ek wil vanmorgen vir jou sê, daar kom tye in ons lewens, wat het vir ons voel, dinge raak te veel, en ons weet nie hoe gaan ons dit hanteer nie, maar om op God te kan vertrou, en die woorde te kan uiter, God sal voorsien, maak vanmorgen dat ons heeltemal in 'n ander klas is, as die res van die wereld. Hoe weet ons dit vanmorgen? Vir die rede. Ek het gaan kyk na hierdie verhaal waar Abraham vir Isaac moes gaan offer het, en die woord van die Here sê dat hulle het geloop na die plek toe, en daar was 'n sekere stadium wat hulle geloop het, en hy het vir sy pa gesê, pa, waarheen gaan ons? En sy pa het gesê, ons gaan 'n offer bring vir God. En daar was 'n sekere stadium wat hy tot stilstand gekom het en vir die diensknegte wat saamgeloop het gesê, julle en die donkies moet hier bly, ons gaan verder gaan, want ek en my seun gaan 'n offer bring vir God. En Isaac het hierdie vraag gevra, en is belangrik dat ons dit weet, Isaac vra vir hom, pa, hier is die hout en hier is die altaar, maar waar is die lam? En Abraham sê, God sal voorsien.
Jy sien, ek wil hê jy moet vanmôre verstaan dat daar sekere tye in ons lewens wat dit vir ons voel, dat dinge raak soveel, ons het alles tot ons beskikking, maar ons het net nie die belangrikste van alles nie, en dit is die lam, ons het net nie daar die een ding om ons oor die edge te druk nie. Ek het hierdie week het ek so gelag, ek sê altyd vir my disipelskapklasse, as die duivel aanval, val hy in drie aan. Het is nogal snaaks, my skorrelgoedwasser het opgepak, en toe my tuimeldroër, en die ou het kom kyk na die twee, en hulle gou vir my reg gemaak, en die volgende oggend is my yskas stikkend. Toe moet ek hom weer uitkry. En toe ek daarna kyk, toe dink ek so op myself, dis nog ons snaaks, dit voel partykeer, net as jy op die edge kom, waar jy kan sê, ek begin nou lekker asemhaal, en dinge is reg, en dinge gaan goed, dan gebeur daar iets wat jou net weer so bietjie plat slaan, en het slaan jou net weer so bietjie terug na size toe, en dadelijk toe ek daarna gaan sit en kyk, toe dink ek, Here, hoekom gebeur hierdie goed, en ek verstaan die aanslag van die vijand, en ek verstaan al hierdie goeders, maar hoekom laat jy dit toe, en die Here sê vir my, want jy moet weet, ek is jou voorsiening, jy moet nie rondkyk en sê, dankie Here vir 'n werk wat my baas voorsien vir my nie, dis nie jou baas of jou man of jou vrou of iemand wat vir jou voorsien nie, God is jou voorsiening vanmôre, hy is die een wat vanmôre vir jou gee, ver bokant wat jy kan sê of wat jy kan dink, en terwyl ek hierna gaan staan en kyk, toe sê ek Here, maar hoe kan ek weet dat u my voorsiening is, en hoe kan ek weet dat u vanmôre vir my sal voorsien, en toe ek Psalm 24 gaan lees, toe sê hy, dis hy wat klim op die berg van die Here, dis hy wie mag staan op 'n heilige plek, dis die ouens vir wie God gaan voorsien, en dadelijk vraag ek, Here, wat moet ek doen vanmôre om op hierdie heilige plek te kom, wat moet ek doen om op 'n plek te kom, waar God my kan seën, nog voordat het ek gevra het, ek weet nie van jou nie, maar ek wil op 'n plek wees, waar God my seën, nog voordat ek vraag, klink mis net ek. Pastoor, hoekom sê jy vanmôre so? Want weet jy wat? Ek het iets begin agterkom, en dit is Jesaja 65:24 sê, hy sê, en terwyl jylle nog spreek, hoor ek. Hy sê, en terwyl jylle nog iets sê, dan beantwoord ek al jou gebede. Nog voordat jy vra, dan hoor ek. En terwyl jy spreek, beantwoord ek jou gebede. En die oomblik toe ek hierna gaan kyk, toe sê ek, Here, dis wat ek vanmôre nodig het in my lewe, dat wanneer ek nie weet wat om te doen, of hoe om dit te doen, of wat gaan gebeur nie, het ek nodig om net te weet, God sal voorsien. Maak nie saak hoe donker dit rondom my raak nie, maak nie saak of die petrolprys 50 rand per liter toe gaan nie, I don't care, I know my God will provide in every need. Ek weet God sal voorsien waar ander nie kan voorsien nie. Ek weet vanmôre God is besig om ons lewens in 'n druk gang in te kry, want die tyd het gekom dat God sy kinders gaan begin suiwer. Pastoor, wat probeer jy vanmôre vir my sê? Ek wil vanmôre vir jou sê, ons leef in tye waar dit begin raak. Ek moet op die plek kom dat ek verstaan, God is my enigste voorsiening. Nobody else is gonna make me survive but God. En toe ek dit lees, toe dink ek daaraan, toe sê ek, Here, ek wil vanmôre staan op hierdie heilige berg, maar wat moet ek doen? En die Here sê, reinig jou hande. En dadelijk, toe ek daarna kyk, toe sê ek, Here, die sonde wat ek op 'n daaglikse basis preek, die dinge wat ek doen, wil ek vanmôre kom en sê, Here, vergewe my, was my met die kosbare bloed van Jesus Christus. En dan sê hy daar, suiwer jou hart, jou dubbelhartige. Ek wil, jy moet vanmôre verstaan, jy kan nie met een voet in die wêreld en een voet in die kerk staan nie, want die Bybel sê, vriendskap met die wêreld is vyandskap met God. Maar net so kan ek nie op God vertrou wanneer dit swaar gaan en wanneer dit met my goed gaan, nie waar om te vertrou nie. Jy sien, toe ek hierna gaan kyk, toe sê ek, Here, ek wil vanmôre op 'n plek kom waar ek kan sê, die plek waar ek is, sal genoem word, God sal
voorzien. Jy sien, ek wil jy met dit verstaan vanmorgen. Daar is baie mense wat die stelling maak en sê, God sal voorzien. En ek verstaan dit, ek is deel daarvan. Maar ek wil nie net sê, God sal voorzien nie. Ek wil in die plek kom wat genoem word, God sal voorzien. Want as ek in daar die plek in beweeg, dan het ek nie vrees nie. Dan is ek nie bang vir dit wat morgen gaan kom, of oormorgen gaan gebeur, of pastoor, hoe gaan ons survive, of wat gaan ons maak nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ek gee nie om wat die wereld sê nie, God sal voorzien. Ek gee nie vanmorgen om hoe jou hart daaroor voel nie, God sal voorzien. Is wanneer jy nie meer weet wat om te doen nie, dat God kan voorzien. Ek lees in koningse gedeelte van een profeet wat aangestap kom en hy sê vir die vrou, geef vir my iets om te eet. Sy sê, meneer, ek het een laaste bykie meel en olie, maar dis wat ek het. En ek gaan dit maak en ek en my seun gaan eet en ons gaan sterf. En hy sê vir haar, dis nie nodig om te sterf nie, gaan maak vir ons die brood, laat ons kan eet. Want God sal voorzien. Jy sien, ek wil jy moet verstaan vanmorgen, as jy saam met God wandel, dan begin jy achterkom, dat God voorzien nie net in die groot goed nie, maar ook in die klein goeikies, in die enkel goeikies, wat jy nie eens aan dink nie. Het jy al gedink, hoe sal het wees, om meel uit te gooi, en olie by te gooi, en dit te meng, en die meel en die olie, bly dieselfde hoeveelheid. Ek wonder of het jy al ooit daaraan gedink, dat wanneer jy bezig is, om jou laaste baksel te bak, en jy besluit, wel, dis die laaste een, voor ons sterf, en as jy die meel, sy pak wil weggooi, dan sy weer vol meel, of dan sy weer vol olie, dis die God wie ek dien, dis die een wat sal voorzien, waar ander nie eens aan kan dink nie, ek wil, jy moet vanmorgen verstaan, dat wanneer God dit doen, dan weet ek vanmorgen, hy is in staat om in die klein goeikies te deel, maar hy is ook in staat, om die blindes te laat sien, doofes te laat hoor, krepeles te laat loop, om die dooies op te wek, dis die God wie ek dien vanmorgen, en as jy my vraag, wat denk ek van dit, dan kan ek sê, my God sal voorzien. Pastoor, hier staan een skare, wat honger is vanmorgen, wat gaan jylle maak? Ek weet nie wat jylle gaan maak nie, maar ek weet wat het hy gemaak. Hy het brood gevat en dit geseen. Hy het visies gevat en dit geseen. En hy het gesê, deel hulle in groep op en deel uit, there's more than enough. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, daar is ou koorkie wat sing, he's more than enough. Maak nie saak wat ek na die tafel te bring nie, hy sal voorzien. He will multiply in all my needs. Toe ek vanmorgen daarna kyk, toe denk ek, ek is nog wel iemand wat baie lief is vir seekose, prons, kreef, en toe denk ek, Here, as dit op die stadium kom, laat daar niks is om te eet nie, laat ek net een pron of een kreef optel. I'll bring it to you, and you will make it plentiful. U sal voorzien. U sien, ek wil jy moet vanmorgen verstaan, God weet wat jou behoeftes is, en God weet wat jy na smag. God ken vanmorgen jou vraag, hy ken jou bekommernisse. Hy weet vanmorgen die pijn waardoor jy gaan, en hy weet vanmorgen wat in jou hart aan die gang is. Maar as jy net jou hart gerig kan kry op hom, en die woorde kan uit er God sal voorzien, dan raak jou vrese weg. Dan raak het op 'n punt waar jy nie meer bekommerd is oor die dag vanmorgen nie. Pastoor, ek leef vandag. Hoekom? Want God is hier vandag, en omdat hy hier is, wil ek saam met hom loop, en wat van morgen, pastoor, morgen het sy eie bekommernisse, en morgen loop ek weer saam met hom, en weet jy wat, as hy vandag voorzien het, sal hy morgen voorzien, sal hy oormorgen voorzien, maak nie saak wat ek doen nie, my God sal voorzien. Jy sien, hier het my hart begin tref, en ek wil begin klaarmaak, asseblief. Hier het my hart begin tref, dat die oomblik, wanneer ek op 'n punt kom, waar ek sê, wat nou? Hoe gaan ek maak? En wat gaan ek doen? Dat God vanmorgen
kan ingryp. Dan wil ek vir jou sê, reinig jou hart, jou dubbelhartige. Jy kan nie God dien en die wêreld dien met dieselfde hart nie. Die woord van die Here sê, soet en bitter water kom net een fontein na vore nie. So you have to make the choice. Jy moet sê, Here, voorsien u vir my na die rykdom van die heerlikheid met 'n suiwer hart. En ek wil nie vanmôre net inkom en sê, Here, voorsien nie. Ek wil in die plek kom wat genoem word, God sal voorsien. Want ek wil vir jou sê, die omstandighede buitenkant lyk donker en daar's mense wat al hoe meer in nood verkeer as hulle net kan op die plek kom waar hulle weet God sal voorsien. Ek het gister met mediese personeel gepraat en hulle woorde aan my was, pastoor, ons kry ongelooflik baie hartaanvalle en beroertes op die oomblik by die hospitale. En toe ek al vraag, hoekom dink sy, toe sê sy, pastoor, dis maar die druk van ons tyd. Mense verkeer onder geweldige druk. En die oomblik, toe sy dit sê, toe draai sy om, toe sê sy, pastoor, en jy weet, my salaris is so klein, dat het betaal net basis my petrol werk toe en terug, en vir ons om kos op die tafel te sit. Ek vat my hand en ek gooi hom so oor haar skouer, ek sê, you forgot something. Sy sê, wat het ek vergeet, pastoor? Ek sê, toe Abraham 'n offer bring, het hy die hout en die altaar gebou, maar hy het nie vleis gevat nie. Because he knew God will provide. Sien, ek wil met vanmôre verstaan dat hy was gedruk tot op sy uiterste toe, want God wou sy geloof toets. Selfs toe hy sy seun vasgemaak het en op die altaar gesit het en sy hand opgetel het, was dit nog nie genoeg nie. En ek dink sy seun het daar gelê en gesê, Dad, what do you know? Jy het gesê, God gaan voorsien. Hy het nog steeds gesê, my vertroue is in hom, my kind. Hy sal voorsien. Partykeer moet ek en jy die altaar pak. Partykeer moet ek en jy die hout opsit. Partykeer moet ons wag dat God voorsien. Maar baie van ons sê, ag, ons het nie iets om te bring nie, so ons bring niks. Ons sit ons maar. Ons kyk wat gebeur. Kan ek dit maar vanmôre vir jou sê? Daar's een ding wat ek weet wat God haat en dis 'n lui hart. Stoor, hoe kan jy so sê? Bybel sê, muur, gaan na die muur toe en word wys, lui hart. Gaan leer iets by 'n muur. Ek weet nie hoe lyk jou omstandighede vanmôre nie, en ek weet nie wat in jou lewe aan die gang is nie, maar al wat ek jou pleit is, moenie gaan sit nie. Moenie gaan lê nie. Moenie moedeloos raak nie. Iemand het my gesê, pastoor, die deur gaan so een voor my toe, te sê ek, wel, prys die Here, dan dans ons in die gang. Want ons maak God se naam groot in die gang, want weet jy wat? He will open a door. Hy sal voorsien. As jy vanmôre hier sit en sê, Here, ek wil vanmôre 'n verklaring maak, God sal voorsien, ongeag waar ek nou is. Elkeen van ons het iets anders nodig vanmôre.
Dus in dieselfde storm, net aan 'n ander bootjie. As jy vanmôre hier sit en sê, Here, ek weet jy sal voorsien. Steek op jou hand na God toe. As jy jou hand opgesteek het, sal jy saam met my opstaan asseblief. Ek wil graag saam met jou bid. Onse Vader, wat in die hemel is. Here, vanmôre wil ek kom, vanmôre wil ek sê, ek weet nie hoe nie, maar ek weet, God sal voorsien. Here, ek verstaan nie altyd die planne nie, en ek kan sien die storm raak groter, en ek kan sien die druk raak meer, en ek kan sien dinge is besig om mense plat te slaan, maar ek staan vanmôre daarop, God sal voorsien. Here, ek wil nie net dit sê nie, maar ek wil in die plek inkom wat genoem word, God sal voorsien. Here, ek wil vasstaan op die plek wat sê, God sal voorsien. En Here, soos ek my hand nou opsteek na U toe, roep ek vanmôre uit, dat U sal voorsien na die rykdom van die heerlikheid. Here, ek weet nie hoe nie, en ek weet nie hoe ons hier gaan deurkom nie, maar ek weet God sal voorsien. Ek weet God is besig om dinge in ons lewens te verander. Ek weet God is besig om ons toe te maak met sy kosbare bloed. Ons weet God is besig om sy volk te sif en te beskerm. En Here, daarom kom ons vanmôre voor U en ons sê, loof die Here, want hy is goed. En aan sy goedheid is daar geen einde nie. Here, ons wil U loof, ons wil U prys, en ons wil staan op hierdie woorde, God sal voorsien. En ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Ek kan die sitplek neem. Ek wil 'n laaste gedagte met julle deel, en gewoonlik vertel ek 'n storie, of gewoonlik doen ek iets wat jou gedagte prikkel, maar vanmôre wil ek iets anders doen. Vanmôre wil ek vir jou raad gee. Wanneer jy op daai plek kom, wat jy nie weet hoe jy dit gaan doen nie, begin om te sê, God sal voorsien. Wanneer jy in 'n situasie kom, waar jy nie weet hoe jy gaan uitkom nie, begin net te sê, God sal voorsien. Is my interessant, God het nie vir Daniel gekeer dat hy in die leeukuil gaan nie. Hy het net die leeuse bekke gesluit. Hy het nie gekeer dat Sadrag, Mesach en Abednego in die oond ingaan nie. Hy het net die vuur koud gemaak. Jy sien, en dis wat ek wil hê jy moet vanmôre besef, dat wanneer jy begin sien hoe God gaan voorsien, gaan jy weet, daar's nie 'n storm of 'n beproeving wat jy nie gaan deurgaan, wat jy kan deurgaan nie. God sê, sal jy nie bokant in jou kragte beproef of versoek nie. Laat versoek nie. So if you put it on your way, you know you're stronger than that. Jy weet, jy sterker as dit. Stuur het volledig ding gaan my doodmaak, jy sterker as dit. God sê so, nie ek nie. Bybel sê so. Wanneer jy weer voor die probleem van jou staan, sê net, God sal voorsien. En begin jouself te kry. Reinig jou hande, jou sondaars, en reinig jou hart, jy dubbelhartig is. Kom op die plek waar jy op die berg van God kan kom, want dis waar die voorsiening lê. Die berg van God. En dan sê hy, en ons noem hier die plek, God sal voorsien. Amen. Dankie, Marcus.